Môre, môre, hoe gaan dit by julle? Kan julle glo dis weer 'n splinter nuwe dag, 'n dag wat deur die Here gemaak is in sy groot almag, in sy baie liefde wat hy vir ons het en natuurlik met die werk van die Gees wat hy ons vandag in hierdie wêreld instuur as sy kinders, as sy verteenwoordigers en lewe in daai krag, lewe in God en weet dat die Here vir jou vandag gaan vashou en jou deur hierdie mooi dag gaan dra. Sommers so op die lyn daarvan wil ek vanmôre uit Jeremia 29 lees. Ons almal ken die bekende vers 11 waar die Here vir ons sê hy weet wat hy vir ons beplan. Maar ek wil graag vanmôre vir julle vers 12 lees. Daar staan: "Julle sal my aanroep en julle sal tot my kom bid en ek sal julle gebede verhoor." Weet julle, dit is 'n kosbare vers waar die Here vir sy mense sê, roep my aan. Roep my aan enige oomblik, enige tyd en ek sal julle aanhoor en ek sal vir julle help. Daar word mos hierdie storie vertel van 'n ou man wat elke dag in 'n kerkie naby sy huis ingegaan het en dan het hy daar in die kerkie gesit en gebid. En op 'n dag toe kom die priester daar verbygeloop en hy gaan sit toe daar langs die man en hy vra toe vir hom: "Meneer, wat doen jy elke dag hier by my in die kerk? Jy kom sit elke dag hier en jy doen dit op dieselfde tyd. Wat doen jy?" En die man antwoord toe: "Meneer, ek kyk na God en God kyk na my." Is dit nie so mooi en eenvoudig nie? Ek kyk na God en God kyk na my. En weet julle, in die begin van my dag gaan sit ek gewoonlik so vir 'n tyd in die tuin daar buite. Soms gaan kla ek so 'n bietjie by die Here oor die dinge van die vorige dag. Ander kere jubel ek en ek spreek my dankbaarheid uit teenoor die Here. Maar heel dikwels sit ek net daar by die Here en ek weet, ongeag van wat vandag gaan gebeur, hierdie is die lekkerste tyd van my dag. Wanneer die Here by my kom sit en ek en hy kan sommer net luister na die voëls en ons kan die son se strale sien korter word. Ons kan die vars lug inasem, want dan syfer my kommer soos water in die sand weg. En dit vul my leë hart met vrede en ek raak dan rustig in hierdie wete. Die Here kyk na my soos wat ek kyk na hom. Mag jy ook 'n plekkie kry waar jy daagliks na God kan kyk en kan ervaar hoe hy met groot liefde in sy oë na jou kyk. En mag jy ook sommer deur die dag na 'n stil plek in jou hart toe gaan en hom net sommer daar gaan kry. Daar waar hy altyd is. Want die Here kyk na jou. Hy kyk die heeltyd na jou. Ek en jy moet baie keer net weer bewus wees van daardie ongelooflike feit. Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons saam. Here, bly asseblief kyk na my en help my om gedurig en gereeld ook te kyk na U. Ek vra dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Baie dankie julle. Ek hoop regtig julle het 'n mooi en 'n geseënde dag. Môre praat ons weer vir oulaas vir die week. Kan julle dit glo? Sien julle dan. Totsiens.